Baie welkom by die Getuienis. Ons kuier vandag lekker by Hein, beste, wat sy getuienis gaan deel as 'n kind en hoe hy Abba Vader se liefde ervaar het. Hein, baie welkom. Dankie Jonita, waardeer baie. Hoorie, ek wil nou eers met jou gesels oor jou kinderdae, wanneer jy Jesus ontmoet het. Want dit is so 'n belangrike fase in 'n mens se lewe wanneer 'n persoon Jesus ontmoet. Vertel vir ons 'n bietjie daarvan. So ek het Jesus ontmoet toe ek omtrent so 6 jaar oud was. Dit was in 'n baie moeilike tyd vir my lewe gewees, waar my ouers het regtig in daai tyd baie beklei en hulle het nie baie mekaar se oë gesien, as mense dit so kan sê nie. En ek het 'n moeilike tyd gegaan, dit was nie vir my 'n maklike tyd nie. En ons het ou tannie geken, ou tannie Chrissy. Ja. Sy het elke Sondag gekom. En ons kom haal met so ou Volkswagen kombi. Ag, jete. En toe het ons na die volle evangelie kerk toe gegaan. En daar het ek my hart in 6 jaar. Bied ek het gepreek en ek het vorentoe gegaan my hart vir die Here gegee. Sjoe. Hoe het jy gevoel, as jy nou moet terugdink, hoe het jy besef dat jy moet vorentoe gaan as 'n kind? Hoe maak jy daai besluit? Is dit net 'n begeerte gewees wat op jou hart gelê was? Dit is net so die liefde van die Heilige Gees wat my vorentoe, jy weet, die Vader wat my vorentoe gaan het en as my gaan bid in 'n kamer en ek het die Here aangeneem en net sy liefde ervaar in daai tyd. En dit was vir my 'n sterkte gewees. Ja, en hoe het dit jou gedra deur die jare? Daai verhouding wat jy met die Here toe nou gehad het. Dit was regtig vir my 'n plek waar toe ek kon gaan. As dit te moeilik was en my ma en pa so baie beklein, het ek sommer die deur toegemaak in my kamer gegaan en net by die Here se voete gehuil of by hom met hom gepraat en kon gaan slaap het met weet ek is in sy hande. En dit was vir my 'n sterkte gewees in daai tyd, ja. Absoluut. En so met die jare het jou ouers ook toe nou kerk toe begin gaan. Ja. Nee? Maar die Here het 'n pad met hulle ook geloop en hulle het nie lank daarna nie, het hulle begin kerk toe gaan. En ons het toe na die Baptiste kerk toe en daar het my pa en my ma weer hulle harte vir Here gegee en hulle was gedoop gewees. Ja. En toe voluit vir Here gelewe, altyd van hulle. Ja, dis so fantasties. Ek wil met jou net deel dat toe ek in Ladysmith was en ek was daar 'n sonndagskoolonderwyseres gewees en ons het altyd gesê bring net die kinders kerk toe want die ouers sal eventually kerk toe kom. As jy net daai kindertjies, soos Jesus sê, bring die kindertjies na my toe. Weet en as die kindertjies na Jesus toe kom, dan is dit daai liefde wat hy in hulle wys en dit straal en dit gaan oor op die ouers en soos jy sê die Heilige Gees wat net werk en so kom die ouers dan tot bekering, nê. En dit was definitief vir my male so gewees. Ja. En jy was groot gedoop toe nou op die ou end ook? Ja, ek was in standaard 8 of in graad 10, so kan sê. Ja. Was ek groot gedoop gewees, ja. Ja. En ek het daar het ek 'n definitief besluit vir die Here gemaak en my hele lewe omgedraai. En van daar af het ek regtig evangelie gelewe. Om mense se lewens in te praat en mense te vertel van Jesus en altyd probeer liefde vir mense wys. Nou vertel vir ons 'n bietjie meer daarvan. Hoe het jy daai begeerte, hoe het jy dit toe nou vervul? Hoe het dit toe nou gebeur dat jy nou mense kan gaan help toe nou op die ou end? Wel, die eerste plek was toe my maale my ma en my pa, toe ek het na jeugspan toe gegaan. Die Here het my geroep, so toe ek in die lugmag was, so einde van my lugmag, toe het na jeugspan toe gaan, en net voor ek jeugspan toe gaan, het my, so 'n maand daarin het my pa en my ma geskei. En dit was my baie moeilike tyd gewees, want ons het toe baie nou verhouding gehad. En ek het toe daar, gelukkig was ek in die jeugspan gewees, en die Here kon daar met my werk. Absoluut, die genesing ook. Die genesing, en net waar ek tyd met hom, hy het my deur Rosia gevat daai tyd, en my daar, het hy my eenmaal net 'n genesing gebring, en want ek kon net deur sy liefde ervaar. Maar die eerste keer toe ek nou regtig die Vader hart van Abba, ons Vader, weet kon ervaar, was die dag toe my seun gebore is. Ek sal nooit vergeet, was 'n klein kamertjie, so 3 by 3 meter, was net ek en die dokter en die nurse, en my vrou natuurlik. En toe my seun gebore is, en die doek toedraai, en ek hou my eerste keer in my arm, en ek sê, wow, hoe kan 'n mens so iets, so lief hê? En net daar besef ek, dis so lief die Vader met, en nog meer. En dit is my 'n kairos oomblik gewees. En ietsie wat jy ervaar het vir die eerste keer in jou lewe, omdat jy daai leemte gehad het, en daai liefde gesoek het van 'n Vader, en hier kom Abba Vader, en hy wys vir jou die
opregte liefde Ja. van 'n pa, nee. Dit was so dit was definitief 'n keerpunt in my lewe gewees waar ek regtig kon, want voor jy weet dat jy weet die Here het jou lief, maar dis nie Absoluut, ja. maar daai toe ek my seun vashou vir die eerste keer toe, is dit hoe lief die Here my het. Absoluut. En dit was net vir my so 'n omkeerpunt in my lewe. Sjoe. En jy het op 'n stadium gedink jy gaan nou studeer vir 'n prediker. En toe die Here nou heeltemal iets anders in jou in gedagte gehad vir jou. Dit was nogal 'n storie, ja. Ja, toe ek nou die lugmag verlaat en ek toe besluit ek gaan na jeugspan toe vir 2 jaar. Toe het ek besluit, nee, ek gaan vir jeugspan toe, hoe ook al lank die Here wil hê ek moet dit doen, Ja. en daarna gaan ek vir predikant swat. En my tweede jaar, toe het hulle my teruggeroep vir 'n derde jaar. En toe moes ek lank gaan dink en besluit, maar toe ontmoet ek my vrou. Ja. En toe besef ek, nee, weet, dit is nie my roeping nie. Definitief, ek was meer in die ministerie van Dis besigheid en werk gewees. Ja, en so, vertel vir ons nou jou ministerie en jou besigheid. En my Hoe die jou besigheid begin toe nou, dit is 'n wonderwerk, ja. Ja, dit was nogal 'n wonderwerk. Ek het so op, in 2003, het ek, ons maatskappy wat vir daai tyd gewerk het deur baie, vir restructuring gegaan, en daar was baie onsekerhede gewees, en baie goed het verander. Ja. En ek het baie hard gewerk daai tyd vir hulle. En toe het een van die oorsese maatskappye na my toe gekom en vra of ek nie hierdie produk vir hulle in Suid-Afrika wil invat nie. Ja. En eerstens was ek baie opgewonde, ek het besigheidsplan gemaak, ek het my vernoot daai tyd, het toe alles beplan, die ouens gekom, ingevlieg, ons het vir hulle bewys wat ons kan doen, Ja. die beplanning gedoen en gewys ons kan soveel maak, so dan, hulle de week na week, dat hulle terug is in Engeland, het vir ons sê, okay, Ja. gaan aan. Wow. Maar toe was dit Dis nou is so, nou moet jy die besluit neem. Nou moet ek 'n besluit maak, wat ek nie eintlik wou maak, daai tyd nie. Ja. En Dis 'n groot besluit. dit is wel, want dit, Van standvastigheid ja, na iets wat jy nie weet hoe dit gaan eindig. presies, né? Presies, want ek het daar werk jy vir 'n groot maatskappy, Ja. en jy kry goeie salaris, jy kry 'n kartola, whatever dit is. Maar nou moet ek besluit, en ek het toegegaan, en my vrou daai tyd gewerk by 'n skool. Ja. En ek het in die oggende tyd gehad, sy het al 6:30 gery. Sjoe. So ek kon 2 ure voor ek werk toe ry, Lekker. elke oggend met die Here spandeer. En ek het gebid en Bybel gelees en gebid. En ek het my pa gebel of vir advies gevra, my ma gebel vir advies, my boetie gebel, elke vriend wat ek geken het, wat moet ek doen? Ja. Dis wat ek doen. En ek het uitgestel. En een oggend toe ek so bid, toe sê die Vader vir my, wie is jou Vader? Sjoe. En ek net so gekyk en sê, sjoe, ja. Wow, wat 'n openbaring. Sê Vader, jy's my Vader. En net daai dag my bedanking gesê. Want jy weet, he's got your back. Ja, die Vader het sê, ek is daar met jou, fantasties. al die pad. Ja, Ek wil wat beste vir jou en vir jou familie is. Absoluut. En daar het jy jou besigheid begin en jy het hom nog steeds vandag. Wat groot sukses toe op die ou end, jy weet was, want die Here het geweet, dis soos daai skrif wat hy sê, for I know the plans I have for you. Ek deel dit so gereeld. Definitief. En dit is juist die 2 skrifte wat ek gekry het. Ek het Jeremia 29:11 gekry wat sê, for I know the plans I have for you. En hy het vir my gegee Josua 1. Ja, ons is ook lief. Ons het ook al baie Josua 1 Say, be strong and courageous. Yes, Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Presies, né? In Psalm 32 het hy ook vir my gegee. Ja. I will instruct you and teach you in the way you should go. Presies, want hy is die beste leermeester. Ja. Wanneer jy die minste, as jy nie 'n situasie weet nie, al wat ons kan doen is om sy wysheid te vra en hy sal vir ons die rigting wys. Ja, hy sal jou leer. En dit is baie belangrik om geloof te hê dat die Vader altyd daar is vir jou. En dit is al wat die Vader wil hê, die beste vir jou hê. En dis wat ek deur die tyd geleer het en beleef het. Vertel vir ons so 'n bietjie vir die kykers, toe jy nou in jou bootjie in terugklim en die Here sê vir jou, klim uit jou boot uit. Ja, dit was so begin 2014 het ons het baie goeie werk gedoen vir 'n firma. Ja. En deur interne risies, nie risies nie, maar interne, sal ek sê, jaloesie van ons customer af. Ja. Het mense gesien wat ons doen, want ons is baie
werk gedoen wat niemand kon doen nie. Maar ons het self al die ontwikkeling gedoen en ons het baie unieke werk vir hulle gedoen. Hulle was nogal nie daarvan gehou nie. En toe die interne mense ons so uitgewerk. En toe kom Februarie, Maart 2014. En toe verloor ons die kontrak. En toe gaan ek terug aan Here. Toe sê ek, Here, ons het 10des gegee. Ons het dit gedoen. Ons het alles gedoen wat reg is. Hoekom het ons die kontrak verloor? En die Here sê my sê, het geloof hê. En daar sê hy vir my, jy het terug in die boot ingeklim, jy was lekker relaxed, jy het nie uitgekyk, dus jy het net in daai ding vasgelewe, so vasgelewe in daai kontrak, dat jy nie meer op die water geloop het nie. En toe die Here vir my sê, jy moet aanhou op die water loop. Nie terug in die boot loop nie, hou aanhou op die water loop. Dis wat ek wil hê. Want dan is jou vertrou op my, nie op jouself nie. Ja, dit is so waar, want ons is so gemaklik in ons, as ek het nou in ons gemaksone, amper sê ek nou comfort zone, maar dit is, die Engelse woord beskryf hom net soveel mooier. Baie ver. So, jy weet, ons wil altyd in daai gemaksone wees, maar ja, dit vat baie keer geloof, om 'n groter miracle, om 'n groter getuienis, jy weet, wat daar uitkom, as wat ons heeltyd in ons gemaksone is, en die Here kan nie beweeg in daai gemaksone nie, jy weet, so ons moet baie keer wees, soos Petrus, klim uit die boot uit, maar ons moet nie sink nie. Nee, so nie sink nie. Ons moet ons oop hom hou. Maar dis die groot ding, Here wil hê, ons moet vertroue op hom hê. Dis hy. En nie op onsself nie. Dis waar. Want, die Engelse sê, weet, in die Bybel sê, when we are weak, then he is strong. Absoluut. En die Here kom dan, as jy alles vat na sy voete toe, en jou geloof 100% op hom sit, en by water begin loop, dan voorsien hy. Maar ek wil 'n bietjie eers met jou gesels oor jou verhouding met jou eie seun. So my seun, toe hy skool toe gaan, toe het hulle hom, hy het gesê ADD, Attention Deficit Disorder. So hy moes so baie jong ouder met sy britling gaan, en hy was baie skaam gewees, hy het nie baie goeie woordeskat gehad nie, en hy moes alles mee deur aksies doen. En ons moes toe, hulle toe uit die skool uit, sê liewer toe uit die skool uit al, wat ons liewerste homeschooling doen, en ons toe begin homeschooling doen, met my seun. Maar hy was baie, hy het nie baie vertroue in homself gehad nie, en ewe skielik kom 'n vriend aan my toe en sê, kom ons begin swem. En ek sê, ag, kom, wat? Swem, die antwoord. Jy sal nooit dink dat swem 'n antwoord sal wees nie. Nee, nooit. En ek begin swem toe, en ek weet nie, dit is net of ek weet toe 'n passie kry, en ek begin swem, maar my eerste dam swem. Toe moes die lifesavers my die water kom, want ek het so benoudheid gehad. Vir die donker daaronder. Vir die donker daaronder, al mense om my, almal slaan jou, en ag nee. Maar 'n lang storie kort, en ek het toe my eerste triathlon doen, 3 kamp doen. Toe het ek daar net heel agter geswem, en Here het net vir my daar vrede gegee. En ek het toe daai 3 kamp klaar gemaak. En dit het my seun so baie motivering gegee, dat hy ook toe begin swem. En ek onthou die eerste keer wat ek nou regtig hom uitvat om te gaan swem, was die Maar gewees. In 2010. En hy was nog nie so sterk soos hy is na die tyd nie, en toe het agter hom geswem. En want die mense swem met oor jou. Toe het nou so agter hom geswem. En hy het klaar gemaak. Maar vertel vir hulle, wat het jy gedoen met die mense? Jy sê, daai is belangrik. Soos ek agter hom swem ek letterlik agter hom, maar die mense swem oor jou, want ek die mense heeltyd so afstamp, en ek stamp hulle af, weet, so dat hulle nie oor ons swem nie, so dat hy ten minste nie die vrees wat ek daai tyd vir watergat in die begin gehad het nie, so dat hy ten minste deur kan gaan, en dan weet 'n ster te bou. En hy het van daar af, het hy sy Noord-Gauteng klere gekry vir 3 km swem. Hy was 'n baie goeie swemmer, hy kon onder 43 meter die 3 km swem, so hy het baie goed gedoen. Fantasties. En toe begin 3 kampe doen. En ek het toe die Ironman gedoen daai 2010. Jy's braaf, nee. Wel, die half in Januarie en die vol in April maand. En jy het dit deurgedoen, jy het dit deurgemaak. Deurgemaak, Fantasties. Ek was nooit 'n sportsman gewees nie. En hier kom jy op. Doen ek nou sulke goeders op so aan my lewe. Maar dit was alles gewees deel om my seun te bemoedig. Dis wat ek nou net vir jou wil sê, jy het dit nie vir jouself gedoen nie, daar was 'n rede agter dit.
Aan die begin dink ek was dit myself gewees, maar Dis hy. soos ek my verhouding, my seun begin bou het, deur die oefening en hy saam met my geoefen het ons besef dat dit dis hoekom die Here my op hierdie pad gesit het. As jy nou moet vergelyk in jou kinderlewe met jou pa en met Abba Vader, hoe sal jy sê, hoe sal jy dit beskryf? As 'n mens net tot bekering kom, dan sit jy weet, dis amper so wonderwerk en jy daai verhouding. Ja. Maar jy's nog in 'n boks vasgevang. Jy ken nie alles nie, jy weet nie alles nie en jy weet nie wat jy nie het nie. Dis hy. En toe soos ek ons gepraat toe my seun gebore is en ek toe daai revelation kry van die Vader se liefde, het dit net vir my weet 'n sterkte geword van jy weet dis hoe die Vader my het en dit het my so aangevang dat dit my hele visie en missie vir lewe vir mense verander het. Nie net vir my seun nie, maar mense om my, jy moet altyd lief hê, soos die Vader lief het. Weet, en dit het my hele lewe verander. Ja. En wat ek gesê het, ek moet mense lief hê soos die Vader mense lief het. Ek weet, ons is nog mense, né? Ons val nog kort. Absoluut. Maar die Heilige Gees is getrou. Absoluut. En ek dank die Vader vandag dat ek weet daai verhouding my seun en my dogter en my vrou kon. Ja, wat jy met hulle kon bou, nee. Ja. Maar dit het nie by jou familie gestop nie, want jy is betrokke met klomp mense, jy's betrokke in jou besigheid met mense en jy lei hulle na die Here toe en jy's besig met 'n online met die jeug ook. Ons kan nou ongelukkig nie so te veel daarin gaan nie, maar jy kan gou-gou vir die mense vertel van dit. Dus Ek het online church het ek betrokke geraak so 2,5 jaar terug. Ek is 'n John Maxwell certified coach. So ek het hom betrokke geraak in 2015. En coaching het vir my regtig 'n groot ding geword. Ja. Waar mense probeer altyd mense en goed mense forceer en goed, maar dis nie Vader werk nie. As jy lees in die Bybel, die eerste ding wat toe Adam, toe hy iets fout maak, het die Here na hom toe met 'n sweep en hom geslaan. Nee. Die eerste ding wat hy gedoen het, hy sê Adam, waar is jy? Dis hy, daai woorde. Hy sê Adam, waar is jy? Dis die liefde wat die Vader het, né? En toe die tweede vraag, toe sê Adam vir ons kruip weg. Toe vra die Here, hy het nie vir ons sê, dink jy nie die Vader weet waar Adam is nie? Absoluut. En 'n tweede vraag vra hy vir hom, waar is jy? En Adam sê, ons kruip weg. En hy vra vir hom, hoekom kruip julle weg? Hy sê nie, want ons is naken. En die hele tyd die Here, dit sê Jesus het oor die 180 vrae gevra in die Nuwe Testament. Die hele tyd om vra, maar hy moet nie goeie mense afforceer nie. En dit het my lewe weer verander is die coaching. En dis toe ek betrokke raak met online church. Ja. En daar het 16,000 mense laas jaar tot bekering gekom deur online church. Fantasties. En in die lockdown 2,5 maande van lockdown 8,000 mense tot bekering gekom. Ja, ons geleer. En ja, absoluut. En die eerste dag toe ek online church as net 'n gewone mense anders toe staan ou wat type is committing suicide a sin. Ja. En ek het so skok gekry, ek het my lewe so iets gehoor of iemand het hoor dit sê nie. Ja. En toe besef ek, die mense kom hier met regte probleme. Maar baie keer in die kerk raak mense so vas as bang vir mense goed te sê. Ja. En hier kan mense kom en net reël wees. Ja. Weet, en dit oopmaak aan die Vader. En ek het daar begin, ek is nou 'n community leader waar ek 'n paar huisleaders onder my het, maar ek is heeltyd betrokke. En ek baie keer 1 of 2 keer 'n week as ek in die chatrooms besig om mense te praat. En dis my so, dis my hele passie. Ja, maar dis liefde wat jy bewys, nee, dis Abba Vader se liefde, want dit is waaroor dit gaan, liefde, om uit te reik vir daai wat Jesus nodig het. En jy kan hulle na hulle toe lei. Ja, die stuk in die Bybel wat reg my aan dit sê die Vader se wil is dat niemand verlore sal gaan nie. En dit is my hele being is om daar te wees vir mense, om tyd te soek, om mense te soek wat jy net lewe mee kan deel, om vir hulle hoop te bring. Absoluut. Want die wêreld is so negatief vandag, dat daar is nie baie hoop nie. En wat die Here vir ons gedoen het, dit moet ons weer vir ander mense doen, want hy het ons geroep om sy disippels te wees, waar kan ons gaan. Nou Hein, wat 'n boodskap het jy vir die kykers vandag? Ek het so ruk terug, so laas jaar het ek 'n prentjie gekry. Nee, ewe skielik het 'n prentjie gekry. Ja. En dit sê toe die Vader wou, hy het alles gemaak.
Ja. Hy het die aarde gemaak, hy het die bome gemaak, die diere, die visse. En hy gesê, hy was so proud geweest. Ja. Maar niemand gehad om mee te deel nie. En toe sit hy daar en toe maak hy die klei, toe maak hy die mens. Ja. Besig om Adam. Maar terwyl hy Adam maak, sien hy die kruis. Jo, vooruit, né? Hy sien die kruis, maar hy is nog besig om die klei om Adam, maar hy sien die kruis, maar hy maak nog steeds die mens klaar. Want hy is so lief vir ons. Ja. En dis so lief die Vader ons. Hy het die kruis gesien, maar nog steeds het hy ons gemaak, want hy wil verhouding hê. Absoluut. En hy het ons geroep vir verhouding met mense. En ons kinders en families. En hy het ons geskape vir verhouding. Absoluut. So die boodskap wat ek het, is dat verhouding met die Vader, met jou kinders, met jou vrou, met jou familie, is so belangrik. Absoluut. Die mense wat jy saam mee werk, wees lief vir die mense, wys daar liefde. Want ons kan oop kanale wees vir die Heilige Gees, om mense te verander. Dis waar. Want baie keer, die Here het eendag vir my die kruisverhouding gewys, nadat ek 'n boek gelees het, is dat baie keer, die enigste manier dat jy Jesus kan voel of iemand anders is, as 'n ander Christen kom en jou 'n hak gee en sê, hoorie, die Vader is lief vir jou, ek is lief vir jou. Ja. Die Heilige Gees deur jou werk, en net fisies moet mense dit baie keer voel, ons is daai Jesus vir mense. Absoluut. Ja. Baie dankie, Hein. Dit was so lekker om met jou te gesels het. Ek wil vir julle kykers vandag sê, as julle soos daai prentjie is, wat net so nodig het om te hoor dat Jesus vir jou lief is, wil ek en Hein vandag vir julle sê, Jesus het jou lief. As jy vandag verwerp voel, en jy het nie 'n vaderlike verhouding met ons hemelse Vader nie, al wat dit jou gaan kos, is om op jou knie te gaan en sê, Here, ek kies vandag om met U 'n verhouding te bou. En dan begin net met hom gesels, dit begin net met 'n conversation, met 'n gesprek, dis al waar dit begin, en jy sal sien dat Vader gaan na jou ook nader. So ek bemoedig julle vandag, begin daai verhouding, want Jesus en Vader is baie lief vir julle. As julle vandag 'n gebed nodig het, wil ek net vir julle graag bid. Vader, baie dankie dat ons vandag hierdie getuienis van Hein kon luister, Here, en kon weet in ons harte dat U wil 'n verhouding met ons almal hê. Here, en dat U wil net hê ons moet ons harte oopmaak en net sê, Here, ons kom na U toe. U sal ons nooit wegwys nie. Ons kan kom soos wat ons is. Al is ons hoe vuil, al is ons hoe skoon, dit maak nie saak hoe ons lyk nie, Here, maar U aanvaar ons net soos wat ons is. Al wat dit ons gaan kos is om te sê, hier is ek, Here. En daai mense wat vandag na hierdie boodskap luister, na hierdie gebed luister en net sê, Here, ek gee myself vandag oor. Ek gee my hart vir U. Net soos wat Hein op 6 jaar sy hart vir Jesus gegee het, gee jou hart net oor vandag aan Jesus en sê, Here, ek neem U aan as my saligmaker en ek wil vandag begin verhouding bou. Ek wil, want ek het 'n leemte in my hart vir die ware liefde, die opregte liefde. Ek wil Vader in my lewe hê en U sal nooit teleurgestel word nie. Ons bid dit in die naam van Jesus en ons sê dankie, Here, vir daai wat vandag hulle harte oopmaak vir U. Ons roep dit in die naam van Jesus en ons sê dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. En baie dankie. Mag jy geseën, nog net meer en meer geseën word en vir dit wat jy vir die Here doen. Baie dankie vir daai werk. Niet baie dankie, maar ek wil net sê dis alles deur genade. Absoluut. En ja, maar baie dankie en ek bid die Here seën julle en die kykers dat die Here regtig vir elkeen sal seën. Want die Here, wanneer die Heilige Gees in jou woon, dan wil jy nie stil bly nie. Jy wil vir mense vertel, want jy wil hulle vertel van die vryheid wat jy en die liefde wat jy ervaar van die Vader. Wil jy met mense deel. Absoluut. En dit is so belangrik. Ja, baie dankie dat julle na die getuienis geluister het. As julle 'n gebedsversoek het, kan julle met ons in kontak kom op die e-pos wat hier verskyn. En die wat nog nie gesubscribe het nie, die wat op YouTube kyk, onthou net om daai knoppie en daai klokkie te druk sodat julle nie uitmis op die volgende getuienisse nie. Ons groet julle in die naam van Jesus. Tot die volgende keer. Shalom. Ek is my pa se kind, ek is sy hart se punt. Hy is my rots en my vesting waar ek my beveiliging vind. Ek is my pa se kind, ons is onafskeidbaar verbind. En wie in hom glo kan sê, ek is my pa se kind. Ek het 'n pa wat my laste kan dra deur die tyd. Hy is almagtig, geweldig en sterk in die stryd.
genadig en groot, hy is vol barmhartigheid. En almal is de kroon, is ek sy kind tot in ewigheid. Ek is my pa se kind, ek is sy hart se punt. Hy is my rots en my vesting, waar ek my beveiliging vind. Ek is my pa se kind, ons is onafskeidbaar verbind.